Amber en die Towertuin. Eendag lank, lank gelede was daar 'n vrolike klein dogtertjie met die naam Amber Becker. Maar almal wat haar liefhet, noem haar sommer Ammie. Sy was bekend vir haar helder blou oogies, haar ligbruin haartjies en natuurlik haar styfste, liefdevolste drukkies. Maar vandag gebeur daar iets besonders in Ammie se wêreld. Ammie sit op die mat saam met haar sussie Lilia. Hulle speel dokter, dokter, elkeen met hul eie tassie. Ek maak jou nou gesond, sê Lilia en klop klop met haar klein houtstokkie op Ammie se knie. Ammie lag en ek gee vir jou 'n inspuiting, piep, piep. Hulle giggel totdat Padda en Hasie somme omval van die lag. Toe fluister Padda en Hasie saam: Ammie, ons wil iets vir jou sê. Ons ken 'n towertuin waar blomme, voeltjies en diertjies seer gekry het in 'n groot storm. Ons is seker julle kan help. Wil julle saam met ons kom? Ammie se oogies rek groot. Regtig? Sê sy vir Hasie en Padda. Lilia, kom, ons gaan kyk. Toffie die hond spring op. Sy stert waai soos 'n vlaggie, want hy weet, hy gaan altyd saam. Hulle stap saam tot by 'n groot hek vol blomme. Daar wag Oupa Water en Ouma Water. Ouma hou twee botteltjies borrelwater vas wat lekker gegeur is. Drink dit, sê Ouma Water, dan kry julle sommer towerkrag. Ammie en Lilia drink, slurp, slurp, en sommer onmiddellik voel hulle sterk en dapper. Ek voel soos 'n superdokter, roep Ammie uit. Toe hulle verder stap, fladder wilde eentjies vrolik rond. Kom kuier julle, roep Ouma Eentjie, terwyl sy mieliepitte strooi. Ons gaan bietjie later kom kuier. Die eentjies kwaak van blydskap en spat water oral. Ammie lag. Ek maak julle almal gesond met my dokterstassie. Die eentjies antwoord: kwaak gesond, kwaak gesond. Oupa Albert lag en wys die pad na die groot boom. By die groot boom sing die voeltjies: Die wyse man bou sy huis op die rots. Ammie en Lilia klap klap hulle handjies en sing saam. Toffie blaf op die maat van die musiek. Woef, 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 woef. Hasie en Padda spring op en af. Selfs die blare dans in die wind. Swish, swish. In die towertuin word Ammie en Lilia nou towerdokters vir almal. Hulle stap saam met Padda en Hasie met hul tassies en luister of iemand hulle hulp nodig het. 'n Klein blommetjie roep: Ek voel so swak na die storm. Asseblief help my. Ammie sit 'n blink pleistertjie teen die stingel vas. Nou is jy gesond. Die blommetjie lig sy blaartjies en begin sommer dadelik wieg in die wind. Toe hoor hulle 'n noodroep: Me, me! 'n Klein bokkie sit vas, sy beentjies geknyp tussen twee klippe. Dokter Lilia tel die klippe op en dokter Ammie sit 'n sagte verband om sy poot. Jy kan weer spring. Die bokkie hop op weg en roep: Dankie julle. Skielik spring die blomme rondom hulle oop en liggies dans om Ammie. Kleurvolle sterretjies draai en swaai soos klein liggies in die lug. Ammie, fluister die blomme, jy is dapper, slim en vol liefde. Jy bring lag en vreugde oral waar jy gaan. Ammie draai na haar sussie en druk haar styf vas. Ek is so bly jy is hier saam met my om al die diertjies gesond te maak. En so weet Ammie, sy is nooit alleen nie. Sy het haar familie, haar Padda en Hasie, haar hond Toffie en bo alles liewe Jesus wat alles oor haar waak.